Ons leef in 'n era waar ons omring word deur 'n klomp geraas. Oral waar jy beweeg, is daar net geraas rondom jou. So soms voel dit of alles rondom jou net 'n klomp geraas is en jy geen plek kan vind waar daar stilte is nie. Maar soms is die geraas nie net aan die buitekant wat jy hoor nie, maar soms is die geraas ook binne in jou. Jou gedagtes, jou opinies, stemme wat in jou binneste oproep en jy net nie reguit kan dink nie. Het jy die stilte nodig om bietjie gefokus te word en weer perspektief te kan kry. Die volgende teksvers sê in Psalm 46 vers 10 en ek wil dit vir jou in die Engels lees. He says, "Be still and know that I am God. I will be exalted among the nations. I will be exalted in the earth." Ons word geroep om stil te word, om stil te wees, sodat ons die grootheid van God kan raak sien. Want sien, in die stilte sien jy God se grootheid. In die geraas word ons so geoccupied deur die geraas dat ons nie God en sy grootheid kan raak sien. Want die geraas is partykeer groter as dit wat ons moet raak sien. En die geraas van die lewe vat ons fokus weg om dit raak te sien wat saak maak. En ek wil vandag vir jou nooi om die geraas, of dit aan die buitekant en of dit aan die binnekant van jou lewe is, te doof, sodat jy God se grootheid kan raak sien en beleef. Want in sy grootheid, as jy begin God se grootheid raak sien, begin jy stil te raak. Maar dan gaan jy meer beginne vertrou. Dan gaan jy meer beginne die onnis van God, die wow, raak te sien. En net stil te word in eerbied. En jou neer te buig in sy grootheid. Dit beteken nie dat die geraas nie daar gaan wees nie. Dit gaan altyd daar wees, want ons leef in 'n era van soveel geraas rondom ons, maar soveel geraas ook binne in ons. Maar ons moet leer om stil te word in die geraas, in die chaos, om God raak te sien. God bless.